Goeiemôre. Ons wil vanoggend sommer vir elke vrou sommer net erkenning gee vir die rol wat hulle in ons lewe speel. En ons hoop dat dit vir elkeen van julle 'n baie besonderse dag ook mag wees. Ons teksgedeelte vanoggend kom uit Lukas 10 vanaf vers 38 tot en met vers 42. En dit gaan oor die bekende gedeelte van Martha en Maria. En ons lees hierso die volgende woorde: op hulle reis het Jesus in 'n dorp gekom waar 'n vrou Martha hom as gas ontvang het. Sy het 'n suster gehad, Maria, wat aan die voete van die Here gaan sit het en na sy woorde geluister het. Maar Martha was baie bedrywig om alles klaar te maak. Sy kom toe daar staan en sê: Here, hinder dit U nie dat my suster my alleen laat bedien nie? Sê sy moet my kom help. Maar die Here antwoord haar: Martha, Martha, jy is besorg en bekommerd oor baie dinge, maar net een ding is nodig. Maria het die beste deel gekies en dit sal nie van haar weggeneem word nie. Gemeente, daar word vertel dat James Hudson Taylor, wat protestantse sending in China was, en dat Taylor die stichter was van China Inland Mission, wat later OMFF International geword het. James het verskriklik hard gewerk vir die Here. Meer as 800 sendlinge is na China toe gebring. 125 skole is begin. 18.000 bevestigde bekeerlinge is aangeteken in hierdie tyd. En 300 sendingstasies is gestig. Toch was dit dat Hudson baie keer gefrustreerd was, dat hy gevoel het dat hy geestelik misluk het. En by een van hierdie geleenthede het 'n vriend van hom 'n brief vir hom geskryf, om vir hom te herinner aan die vreugde wat daar is om een te wees met die Here. En dan skryf hy in sy brief dat hy sê, dat hy eindelijk ontdek het dat die Here by ons is, dat God getrou is. Ten spyte van al ons pogings, is die Here in beheer van ons lewe. Die wete dan dat God in beheer is, het vir hom hierdie innerlike krag en vreugde gegee, deur te besef dat alles hang nie van hom af nie, maar dat die Here ook voorsien en sorg. En hierdie wete het nie gemaak dat hy minder gewerk het nie, maar hy het rustiger geword omdat hy sy krag kon vind in die wete dat God by hom is. Ek dink hierdie ervaringe en uitdagings wat ons ervaar in die lewe is daar van generasie tot generasie. Almal van ons kom in tye waar ons twyfel beleef, waar ons teëstand ontmoedig word, waar ons verwerping, verdeeldheid ervaar, waar ons gekonfronteer word baie keer met selfsug. En die vraag is, wat is die bron van waaruit ek vorentoe kyk? Wanneer ek moeg is, wanneer ek oorlaai is, wanneer ek voel ek het geestelik misluk, wat is daar die kragbron van waaruit ek my vreugde vind? Frank Viola skryf in sy boek God's Favorite Place on Earth, skryf hy 'n bietjie oor Betanië, en hy sê Betanië was so 3 km van Jerusalem af. Dit was 'n baie boomryke dorp en was bekend vir sy palmbome, olyf, amandel en granaatbome. Maar dit was ook baie keer 'n tuiste vir reisigers om te kon ontspan, ook in die skaduwee van hierdie bome. Die plek se betekenis beteken die huis van vye. Ons lees veral dan nou van 3 persone, van Martha, Maria en van Lazarus in die gedeelte, Martha die oudste. En dan is dit interessant dat Lazarus eintlik nooit praat nie, maar dat Maria eintlik Martha dan die meeste praat. Ons lees ook van Simon die Melaatse, wat van Betanië afkom. En volgens inligtingsbronne is dit 'n familielid van hulle gewees, moontlik hulle pa. As die mens gaan kyk na Matteus 26 en Lukas 10 en Markus 14 en Johannes 12, word dit bevestig dat hy hulle pa was.
Maar wat by Betanië gebeur is deurslaggewend vir ons almal in ons geloof, want Betanië word eintlik die plek waar ons gekonfronteer word oor wat is die essensie van waaroor dit vir my en jou gaan ook in ons geloofslewe. Want jy sien, Betanië word vir ons 'n leerskool, 'n kruispad waar die Here vir ons help om te kan onderskei wat regtig belangrik is ook in ons geloof. Ons kan dit vergelyk met wanneer jy 'n bad water gaan tap en wanneer jy later terugkom om die kraan te kom toedraai en daardie prop het oopgegaan, hoe daardie water geloop en geloop het en geen water in die bad aangetref word nie. En dis dikwels wat met ons gebeur. Ons is so besig met belangrike goed, so besig om te gee en te gee en ons aandag op klomp goed te vestig, maar ons is eintlik besig om gedreineer te word, ons is besig om leeg te loop. En daarom is dit dat hierdie gedeelte vir ons eintlik innooi om te kom rus, om te kom stil raak, ook by die Here. Die konteks van hierdie gedeelte is natuurlik dat dit is aan die laaste 6 maande van Jesus se bediening. Hy is besig dat sy disippels by hom moet kom leer om te onderrig, en ook in hierdie gedeelte lees ons dan nou dat wanneer die Here by hulle aan huis kom, Martha hom bedien as 'n eregas, dat sy vir hom die beste wil voorsit, dat sy besig is om die kombuis om die beste maaltyd vir die Here voor te berei. En dan sit Maria by Jesus se voete en dan is Martha ontsteld. En Martha kom by die Here en sê: "Here, maar praat met my suster. Kan u dan nie sien dat sy niks doen terwyl ek so hard besig is om u te werk nie?" En dan is dit dat die Here vir haar eintlik kom help en sê: "Martha, wanneer Maria by my voete sit, is sy eintlik besig met werk. Sy is besig om toegerus te word. Sy is besig om te leer luister na dit wat ek haar onderrig en hoe my leringe ook haar lewe toerus en haar te bemagtig in haar lewe." En ek en jy word vanoggend gekonfronteer oor die vraag: waaruit vind jy jou bron? Waaruit vind jy jou vreugde ook in hierdie lewe? Mag ons vir mekaar sê, ek dink ons is besig met 'n gejaag met ons lewe. Ons fokus op 'n klomp goed. Partykeer is dit goeie goed. Partykeer is dit noodsaaklike goed. Maar maak ons tyd om tot rus te kom, ook by die Here. Ons is in 'n Pinkstertyd. Maak ons tyd om te kom leer luister na die Here. Maak ons tyd Sondag in 'n erediens om ons en ons kinders saam kerk toe te bring, om te kom stil raak, om toegerus te word vir die week. Of het die week ons so gedreineer, dat ons wegbeweeg van die kerk, dat ons rus, dat ons te moeg is om gelaai te word in ons geestelike lewe, met die gevolg is dat ons leeg en uitgeput voel. En daarom is dit dat ook hierdie gedeelte vir my en vir jou herinner om te sê, God brei die kragbron ook van my en van jou lewe. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U die bron is van vreugde en geluk. Help vir ons, Here, om weer opnuut by U te kan stil raak. Amen.